'n hartlike goeiemôre by hierdie oordeenking. Die groete in die naam van Christus Jesus u toegewens vir 'n nuwe week wat die Here God in sy almag oor elkeen van ons laat aanbreek het. Een ek wat 'n genade mag saam sê. Ons kyk op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Die seker wete, ons hulp kom van die Here wat die hemel en aarde geskap het. Amen. Ek nooi u om saam met my ooreenkomstig Psalm 9 ons geloof te bely. Psalm 9, ek wil, o Heer, van blydskap juig en met my hele hart getuig, vertel van al u reddingsdade, u loof en sing van u genade. Kom singend eer aan hom betoon, die Here wat op Sion woon. Vertel die volke van sy werke, sy wonderdade, sonder enige perke, en dan een ek te sê, wees my genadig, sta my by, dat ek u weldaad kan bely. U wat my uit die dood terugbring, in Sion sal ek tot u eer sing. Dankie dat ons dit in belydenis met mekaar kon deel. En nou die Here se woord in my hand te neem en ons saam te kan blaai na Matteus 22 om God se wetswoorde te hoor. 'N Nuwe Testament perspektief gedagtig natuurlik aan Exodus 20. Matteus 22 van vers 34, toe die fariseers hoor dat Jesus die sadduseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan, is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Nog een keer sê u en ek, Amen. Ek nooi u om saam met my te bid. Here God en Vader in die hemel, ons op uniek eie manier by mekaar, van naby en van ver, u woord in ons hand, en juist dan te pleit, o Heilige Gees, blaai dit vir ons oop, oortuig ons van die waarheid, open ons oë, diep in te kyk, en wat daar staan, en wat U sê, saam te neem op die pad van die lewe, ons elkeen se pad wat U ken, opdraande pad dalk, stiltes, gelykpad, afdraande, U weet, en u ken ons name, en daarvoor loof ons u. So bid ons saam, en pleit om vergifnis van skuld en sonde. Ons doen dit,
in Jesus naam. Amen. Lieve kind van God, blaai saam met my na Matteus 18. Matteus 18 om die eerste 11 verse saam te lees. In daardie tyd het die disippels by Jesus kom met die vraag: wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? Hy het die kindjie nader geroep en hom tussen hulle laat staan en gesê: dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Wie homself, haarself gering ag soos hierdie kindjie, hy of sy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel, en wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan die nek in die diep see verdrink. Hoe jammer toch vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar weet die mens deur wie dit kom? As jou hand of jou voet jou van my afvallig maak, kap hom af en gooi hom van jou weg. Dit is vir jou beter. Hoor hoe sê die Here, dit is vir jou beter om vermink of krepel die lewe in te gaan, as om met al twee jou hande of voete in die ewige vuur gegooi te word. En as jou oog jou van my afvallig maak, ruk hom uit en gooi hom van jou weg. Dit is vir jou beter om met een oog deur die lewe te gaan, as om met al twee oë in die vuur van die hel gegooi te word. Wat? Een stuk evangelie. Ons luister saam in bediening daarvan. Verse 5 en 6 van Matteus 18, die fokusverse met ons tekstthema: gee regtig om vir mekaar, sê die Here Jesus met 'n kindjie in sy arms. Kind van God, hoor mooi hoe sê ek. Ek sê kind van God, ek praat met u. Kind van die Here. En belangrik, nie volmaakte, verloste, sondelose grootmense nie. Nie volledig selfstandige volwassenes voor die Here nie. Nee. Kind of kinders van die grote God en die Vader in die hemel. Daarom, kinders van die Here, mag ek in Christus Jesus naam, Matteus 18 vanoggend, vir eens en vir altyd, met die genadetoue van die prediking in en aan u hart vasmaak, vasbind. Mag ek? Matteus 18 se preekverse van die Here Jesus Christus en u lewe hier en nou. Matteus 18. En ek wil sê, hoor mooi, Matteus 18 is 'n ek moet dit elke dag van my lewe onthou en woord vir woord toepas hoofstuk.
Hoor de waarheid uit die mond van Jezus, die koning van je hart en die koning van die gemeente. Woorde vir die ou tyd, preekwoorde vir vandag en die nuwe tyd. Jezus se woorde vir die ander kant, môre se tyd en tye. Maar nou, wat maak Matteus 18 so buitengewoon besonders na inhoud? Net dit. Jezus is aan die woord en Jezus sê, u en ek is gewoon kind. Kind van God. As jy wil, kleuters in die koninkryk. Ek verwys na Matteus 18 vers 2. Ons kan aflei dat daar sprake is van 'n kindjie wat net groot genoeg was om na Jezus toe te kon hardloop, toe Jezus hom geroep het. Sien dit raak. En daarom, en dis wat Matteus 18 so besonders maak, groot meneer wees en meerderwaardig mevrou of mejuffrou te wil wees, is nie in die koninkryk van God nie. Nee, Matteus 18 is asof, en ek sê dit met die grootste respek, 'n stukkie kinderbybel vir God se kind in die Bybel. In hierdie groot genadeloose wêreld sê Matteus 18, is u kleuter in die koninkryk van God, die koning Jesus Christus, die koning van alle konings, en daaroor moet u en ek sing. Oor die feit dat Matteus 18 sê, u en ek is nie groot kokkedoor nie, maar kleuterkind. Matteus 18. En daarom bitterlik belangrik vir oggend se preekteks, maar ook die totale 35 Matteus 18 verse, is verse waarin Jezus met 'n kleuter vers 2 in sy arms spreekwoordelik vir sy koninkrykskinders preek en sê hoe kinders synde almal kleuters in en van die koninkryk en daarom in die gemeente vir mekaar moet omgee. Dis wat hierdie hoofstuk so besonders maak. Vers 5 in kort. Gaan lees dit weer na. Dis onmoontlik om 'n kind van God, van Jesus Christus te kan skei. Koning en kind is onlosmakelik aan mekaar verbind. Mag ek sê soos moeder en kind. Naalstring gebind. Onlosmakelik. En belangrik, vers 6, wat kinders met mekaar doen, beleef die Here Jesus, dat die mens dit ook aan hom doen. Hoor mooi, dink mooi,
oor die kind wees van God op hierdie ou aarde. Vers 6, wat kinders met mekaar doen, beleef die Heere Jezus, dat de mens dit ook kan omdoen. Daarom sê Jezus, dit maakt niet saak hoe onbelangrijk of onaansienlik een medekoningskleuter in my oë is nie. Jezus sê, ek, as mens, as medekleuter, moet hom of haar as een kind van die koning behandel. Die koning wat hier die kind gekoop het met bloed. Ek, Godse kind, moet Godse kinders behandel soos ek as kind van God behandel wil word. Want sien, en dis belangrijk, die vertrekpunt vir onderlinge omgee in die koninkryk is die besef. Hoor mooi wat ek sê, is die besef dat ons ieder en elk maar net kinders is. Maar genadiglik kinders van die Here op grond van die verlossingsgenade van Jezus Christus. En daarom wil Matteus 18 ons leer dat ons bewustelik elke dag sal besef, ek is 'n kind. Die bewustelike besef van my eie kleuter wees. En die besef dat ons in die koninkryk as volwassenes met die gesindheid van afhanklikheid van God teenoor mekaar moet lewe. Matteus 18 wil leer, u en ek moet besef dat al is ons groot, al is ons volwassen mense, om vir die oomblik van die groot mense in die koninkryk en in die gemeente te praat, ons as synde toch in wese kleuters maklik deur die gevoellose optrede van sogenaamde groot mense en die geloof tot struikeling gebring kan word. Ek sê, en ek sê dit nederig, verhoudinge tussen kinders van die Here, ja, kinders van die Here, loop so makkelijk skeef. En Matteus 18 wil sê, ons mag nie ons omgee vir mekaar verwaarloos nie. Ons moet nie en mag nie mekaar laat struikel nie. Want onthou, 'n mens tree teenoor 'n kleuter altyd in liefde op en wys 'n kleuter in liefde terug. Geen regdenkende mens tree hardhandig en wreed en ongevoelig teenoor 'n kleuter op nie. En toch,
Daar is veel te veel liefdeloosheid tussen kinders van die Here in die koninkryk en in gemeentes aan die orde van die dag. Ons vergeet soms te makkelijk om het so uit te druk dat kleuters hulle knieën nerfafval, hulle koppe oopval. Arms breek, vingers met een skerp mes snij, koeldrank aan tafel laat omval. Die hek oopmaak. En loop, waar ek as kleuter nie mag loop nie. Hoor jy wat ek sê? Ons vergeet so makkelijk dat ons allemaal kinders is. En om het so uit te druk met die grootste respect, ons vergeet so makkelijk dat ons allemaal soms dom dinge doen. En Jezus sê, hou dit in gedachte. En Jezus sê, en ek haal aan, vers 6, Matteus 18. En ek haal aan uit die boodskap, die Bijbel in hedendaags Afrikaans, hoorsaam met my. Jezus sê, maar elkeen wat veroorzaakt dat een van hierdie ou kleinkies sy geloof een knou krijg, gaan een groot moeilijkheid wees. Jezus sê, wanneer iemand daarvoor verantwoordelijk is, dat my kleinkies, hoor mooi, my kleinkies, my kleuters, in my koninkryk, die spoor byste raak, is dit eindelijk vir hulle beter in die middel van die see, met een reuse rots om hulle nek, want God gaan hulle verskriklik zwaar straf. Ek vra, natuurlijk eerste vir myself, en dan vir u. In die koninkryk, gee ons regtig om vir mekaar, as almal kinders van die Here, of stamp ons mekaar maklik van ons voete af? Ek vra, want Matteus 18 is in my hand. En ek dink aan die werklikheid in die koninkryk vandag. Amen. Kind van God, ek groet u tot de volgende keer en ek sê, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u, kind van God, dag in en dag uit wees. Amen.